Ek praat nou in 'n baie beskaafde stem met jou en jy gaan nie op my skree nie. Want ek gaan nie ons kinders in die middel sit van ons kak. Huh? Waarvan praat jy? Waarvan praat jy? Osa, osa. Jy het gesien ek het vir Suster Swarts hospitaal toe geslaat. En wat het Suster Swarts te doen met die hele besigheid? Sê gou vir my. Wat het Suster Swarts te doen met die besigheid? Jy stink weer na perfume, jy het nou 2 weke na perfume gestink, Bries. Ouderdom is 'n lelike ding. Daai is jou perfume. Is jou perfume. Net op met jou leuns, met jou liegtery. Daai is nie my perfume wat ek geruik het nie. Daai is joune. Is joune, man. Hou op met jou leuns. My Vader van genade en ander. Hoekom sal ek wil lieg? Kom sal ek wil lieg? Bries, jy kan vir my sê as hy iemand anders is. Dan weet ek mos. Huh? Ek kan nie gaan pie nie. 3 weke gelede was ek by die kaai nie. Toe kan ek nie eens pie nie. Toe brand my pie. Huh? Al wat ek soek is die waarheid. Huh? Jy wil vir my in 'n tronk sit met jou leuns. Jy loop in die eie sin in jou voorloop in die jy uit. Huh? Daar is nie eens baie wors, een stukkie wors en twee eiers. Ek vreet nie saam met, daar's klaar baie min. Daar is nie eens 'n klompie. Ek deel nie. Daar is 'n pokkel van meedeelingspliggie. Niks wat jy die pokkie op presies, man. Jy kan ook alles praat nou. Nou. Nou brand jou pie nou. Huh? Is van jou pie brand is. Het jy gedink al miskien hy pie, jou pie brand is van by ander mense se huise gaan sit en loop en skinder? En maklik miskien hy kiem haar opgetel. Nou kom vir beskuldig jy my van al die nonsens. Mens moet kwaad maak, man. Jy wegloop. Huh? As ek met jou praat, wil jy wegloop elke keer. Huh? Jy maak die goed op in jou kop en dan glo jy dit. Regtig, Chasey is varkbang. Jy kom maak vir my siekie. Huh? Jy kom besmet ons huweliksbed. Huh? Ek gee vir jou tot vanaand tot jy moet praat en anders moet jy môre gooi. Jy moet gooi uit my lewe.